Goeie Vrydag. Hoe kan 'n mens so 'n dag beskryf? Die sondeval van die mensdom bring alles tot 'n einde. 'N onskuldige man, die seun van God. Dit is die verhaal van Jesus, die dood, by wyse van 'n kruis. Alles in een oomblik. Bring dood aan die helder lig van ons toekoms. Hy het nooit opgehou om ons lief te hê nie. En tog is dit die ongelooflike deel daarvan. Ons sonde het sy hart laat stop. Ons sonde het die spykers forceer. Stewig in die hande van God. Maar die hele tyd was dit die plan. Ons het vir onsself gesê dat ons in beheer is. Dit was vir ons almal bedoel. Die vrede houe. Die onmenslike marteling, die naakte vernedering. Die hemel het gekyk en alles gesien van ons rebellie, van ons skuld en ons skaamte. Die gedagte uitgewis om te versoen met God. Ons sonde, ons skuld oorrompel. Jesus, hier is ons koning uitgewis. Die vyand se lag, sy planne is onstuitbaar. Daar is nie meer die geluid van vryheid wat verrys. Die volk van God is heeltemal stikkend. Sien kettinge van die dood. Ja, dit is verseker waar. Ons het die verhale van ouds gehoor. Die verlorenes word gevind. Die blindes kan weer sien. Die swakkes word sterk gemaak. Maar nou is ons getuies van hierdie werklikheid. God is dood. Ons het bykans geglo daar is 'n weg van vergifnis. Daar is 'n lewe van vervulling. Daar is vrede verby ons verstand. Nou weet ons van beter. Vir ons. Ons kan nou sê dat God is saamgevat in hierdie oomblik van begrip, die grootste offer in die menslike geskiedenis. Dit is volbring. Hoe duidelik kan ons dit sien? So wat is so goed aan Goeie Vrydag? Net een ding, dat die bloed van Jesus die vloek van sonde totaal en al kan omkeer en dooies opwek tot 'n nuwe lewe. Hoe duidelik kan ons dit sien? Dit is volbring, die grootste offer in die menslike geskiedenis, saamgevat in hierdie een oomblik van begrip. Ons kan nou sê dat God is vir ons. Nou weet ons van beter. Daar is vrede verby ons verstand. Daar is lewe van vervulling. Daar is 'n weg van vergifnis. Ons het bykans geglo God is dood. Maar nou is ons getuies van hierdie werklikheid. Die swakkes word sterk gemaak. Die blindes kan weer sien. Die verlorenes word gevind. Ons het die verhale van ouds gehoor. Ja, dit is verseker waar. Die kettinge van die dood is heeltemal stikkend. Sien vryheid wat verrys. Die volk van God onstuitbaar. Daar is nie meer die geluid van die vyand se lag. Sy planne is uitgewis. Hier is ons koning. Jesus, so rompel ons sonde en ons skuld om te versoen met God. Die gedagte uitgewis van ons rebellie, van ons skuld en ons skaamte. Die hemel het gekyk en alles gesien. Die naakte vernedering, die onmenslike marteling, die wrede houe, dit was vir ons almal bedoel. Ons het vir onsself gesê dat ons in beheer is, maar die hele tyd was dit die plan, stewig in die hande van God. Ons sonde het die spykers forceer. Ons sonde het sy hart laat stop. Tog is dit die ongelooflike deel daarvan. Hy het nooit opgehou om ons lief te hê. Die helder lig van ons toekoms, alles in een oomblik.
bring dood aan die dood, by wyse van 'n kruis. Dit is die verhaal van Jesus, die Seun van God. 'N onskuldige man bring alles tot einde, die sondeval van die mens. Hoe kan 'n mens so 'n dag beskryf? Goeie Vrydag.